Gat ons. So ons is op die einde van die eerste dag van Pro Tour Sy los, opslaan. start. Hier agter my staan oom Willie, die tweede beste pull masjien in Suid-Afrika, al die pad van Koster af. Ons gaan bietjie hoor. Wat het oom Jones gebring na die Pro Tour toe vir ons? Willie, oom Willie. Right reg, hoe lyk dit met jou? Nee, dit lyk goed, dit lyk goed. Mooi. Oom Willie, 'n pull masjien op 'n trok. O nee man, dis net leigheid hierdie. Moet nou nie dit laat dit jou beïnvloed nie. Ek het Siska het ons huiskou in die Parel gedoen verlede jaar. Ja. Ja, toe onthou het ons gesukkel om die goed af te laai. Maar ons het hom gehad. Ons het hom Hy het daar afgelaai. gestaan. Ja, gelukkig het ons almal die ou se drywer gehad by die trekker. Nee, hierdie jaar het ons voorbereid gekom. Ons het sommer die hele pul aanleg hier op die lorry gesit. So wat ons hier het, ons het innamehoppertjie. Graham is nou die arbeider wat vir ons voer in sit. Normaalweg sal dit 'n personele daar wees, maar right, dan gaan hy op pulmasjien toe, deur die pulmasjien, dan maak hy pilletjies, pilletjies kom uit op die beltjie. Op. Deur die koelertjie. En dan het ons magic daar bo op die koeler, daai geel ding daar. As jy hier kyk, dan sien jy hy het so 'n plaatjie daar aan die binnekant. Ja, ek sien. Nou die oomblik as hy vol is, dan start hy hierdie beltjie hierso aan die onderkant van die koelertjie. Dan tap hy uit en dan Tap hy nou hier. het ons 'n olifantslurp saamgebring. Ey, lekker, lekker lyk Dan dit. gooi ons sommer eens, het julle vir my 'n leë sak al? Ja. Kom ons adverteer vir Molatek. Molatek. Ja. Ons het 'n sakkie hierso. Well done. En jy tap sommer in die sak wat jy nou net uitgetap het, tap jy terug in. Op die skaal, jy skaal hom klaar en daar begin die ouens die pulmasjien start. Ek hoor hom, ek hoor hom. Ek hoor hom, ja. So hy hardloop nou van hierdie generator af. Ja, ons het sommer generatortjie, want hier's net mielies, hier's nie krag hier nie. Hier's net veld. En daar begin hy, daar begin die pulmasjien nou. Daar is hy. So wat Ethan nou doen, stel hom net so 'n bietjie en dan gaan hulle begin voer en uitkom pilletjies en binne in die koeler, daar gaan hy. O, die beltjie loop verkeerd om. Kom maar. Hulle program nou gou die dryf net weer. Okay. Dan loop hy regom. Ah, right. Hier sal staan waar die pilletjies val. Daar is sy. En gee hom so 'n paar sekondes. Daar gaan hy. Ons voel vir pilletjies. Kyk daar. Somme hier in die middel van 'n veld maak ons pille. Nou hierdie pilletjie wil ons moetswillig baie warm maak. Ja, kom. Want mielies is so duur. Nee. Lucerne is so duur. Sy ja. Mielies is goedkoop. Mielies is R3000 per ton. Right. 100%. So wat ons nou wil doen hierdie jaar om die skapies te voer. Kyk. Ons gaan nou vat 70% mielies, 200%, 200 kg HPK en dan 50 kg lucerne, net 50. En dan 50 kg katoensaadoliekoek of sojaoliekoek. Nou die ding is wat ons nou doen is ons maak die mielie gaar. Laat die mielie meer opneembaar is vir ons jong skapies. Right. En dan maak ons dit in 'n pilvorm en die pilvorm maak dan dat hulle nie kan uitsort nie. Want hulle is stout. Right. So wat ons nou doen, ons gaan hierdie jaar pilmasjiene en hamermeulens verkoop, laat die rook draai. Oom Willie, So regtig waar, hierdie is nou 'n stelsel. As hy vol bly, gaan hy daar vol tap. Hy's geautomatiseer. Al wat jy moet seker maak, is jou voer bly vol en jy hou aanstoot. Jy moet seker maak jy het twee gemotiveerde ouens wat saam met jou werk. Ja. Want hierso, ek dink ons gaan doen met hierdie mengseltjie seker hier oor 'n ton 'n uur. Ons het nou nog nie getoets nie. Ek hou nie van toets nie, ek hou daarvan om dit hier te kom uitsaal. Dit is hoe dit gaan. Dit is hoe dit gaan. Dis hoekom die mense moet môre hier wees. Hulle moes al in Kroonstad gewees het. Hulle moes hier slaap. Hulle moes oorslaap. Ja. Nou kom ons gaan so om, dan wys ek vir jou die mengertjie en die inlaat en goede. Sommer net, want Kom ons kan. Kom ons stap. Ekskuus, ek het jou nou by die agterdeur ingevat. Ja, So die mense gaan nou môre daar staan. Hallo, maatjie. Hulle gaan nou daar staan. En die stop baie vir ons hierso, maar toe maar. Right. Dit's deel van die pret. Loop mengertjie af. As hy. O, oh, ons het nog niks in mengertjie nie. Ons moet 'n paar sakke in mengertjie gooi. So maak voer aan in mengertjie, tap voer uit. Vat hierso. Gooi dit daarin en sien jy hierso? Jy krap met 'n hout in die masjien of iemand anders se hand. Nee, Maar nie jou nooit eie jou nie. eie hand nie. Ja. So gooi gou hierso in voor hy leegloop. Snel. Okay, maar ons moet dalk stop, want ons is besig om nou al ons demo goed uit te pul. Right, ek sê jou help. Kyk nou hierdie mengseltjie van ons. Wat is dit nou, die mengsel wat ons nou hier onder Dis van daai gepraat het? 70% mielie, 20% HPK. HPK is hoë proteïenkonsentraat. So dit het nou bietjie molasse en goeters in, maar hier's net 5% lucerne. 5%. Ja. Nou hier kan ons nou, kom ons kyk op die pilletjie nou. O, oh, kyk hoe mooi is die pilletjie al. Koelertjie is al amper vol. Dis net vol te veel. As hy. Kyk hier in die son. Dis nou 'n mooi pilletjie. Yes, dis 'n pragtige. Ja, ek kry sommer lus vir die pilletjie. Hulle sommer self eet. Ja, kom ons pil hulle weer. Daar's hy. So as koelertjie vol is, dan start hy self en hy tap uit daarna toe. Right reg, so maklik is dit. Ek dink dit is te maklik. Dis te maklik. Oom Willie, ek sê vir oom baie dankie. Ek kan nie wag vir hierdie pilmasjien om môre te loop voor O nee, hierdie self hoor, self, self, self. Dankie, Hy oom. loop so stroop. Julle moet julle gedra en soet wees. Right reg. Right reg. Right, kom ons sit Right, maar dit af. was Dan vang oom ons weer Willie Jones. Hy het vir ons vertel dat hierdie masjien is regtig waar, hierdie hele aanleg is iets wat jy as boer na moet kyk, veral om jou vee-faktor bietjie op te tel en daai laaste mielies wat jy dalk nie verkoop kry nie. Meng dit in jou voer in. Oom Willie Jones het vir jou die aanleg, die regte grootte, pasgemaak net vir jou. Sien jou môre by die Pro Tour in Kroonstad. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.